julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. En net 'n logistieke, die badkamer is aan u linkerkant, hier agteruit. En dan van namens Paul, my man, myself en Church Her House Ministries, waarvan Helen vir 15 jaar deel was, ons innige meegevoel aan die familie, geliefdes en vriende en kleinkinders en klein Christo. Kom ons sluit die oë. Vader, ons dank U vir die voorreg wat ons het om vanmôre hier by mekaar te kan wees. In verootmoediging, maar ook dankbaarheid. In smart, maar ook in vreugde. En Here, in die geloof en die hoop in ons opgestane Here Jesus Christus. Dat die woorde van my mond en die oordenking van my hart wel behaaglik wees voor U aangesig, o Heer. Kom snoer ons vanmôre saam soos parels in 'n holsnoer in U eenheid en U liefde en U trou. Waar ons vir Helen Osler van Straaten se lewe kom vier, kom onthou, kom afskeid neem. Maar ons tree nie soos die wat sonder hoop is nie, want ons weet wat is haar finale adres. Dit is by U. Seën ons vanmôre saam, snoer ons saam, stig ons saam, bou ons en verkoop ons en versterk ons saam. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, is my besonderse voorreg om deel te wees van vanoggend se verrigtinge. Dis 'n voorreg, maar ook 'n pyn in my hart, want sy was die laaste 15 jaar van haar lewe deel van ons geestelike familie. En daar's min profesieë in hierdie wêreld wat hierdie posisie beklee waar jy kinders voor jou gesien gebore word, deel kan wees van die begin van hulle lewe, maar dan ook 'n besonderse voorreg van die Vader om ook deel te wees van die einde van hulle lewe, om 'n ooggetuie te wees van 'n mens se lewe. Nie net hulle lewe nie, maar ook hulle pyn, hulle stryd, hulle vreugdes, hulle wat hulle uniek maak, wat hulle besonders maak. En dis hoekom ek sê dis 'n besonderse voorreg om hier te kan staan. Want ons was deel van haar lewe op 'n besonderse manier, om 'n ooggetuie te wees van haar as mens, van haar as kunstenaar, van haar as ouma, mamma, sis, nig, maar ook sis in Christus. En ook 'n ooggetuie te wees van haar geloof in Christus Jesus. En aan die einde van laas jaar, kyk, ons het vir Helena al 'n paar keer uit die dood gaan haal. Kan die dood Helen Osler van Straaten? Want dit was werklik so, daar was tye, dan dink ek, oeg, Here Jesus, dis nou groet ons. En dan bid ons, en die gemeente bid, en die kinders bid, en die kleinkinders bid. Die volgende week kan vlieg ouma af Kaap toe, gaan kuier sy vir Jaco. Dan het ons al klaar die blomme uitgesoek en die klere uitgesit vir die begrafnis en klaar die, ek het al klaar die woord beplan, dan staan ouma op. Dan gaan sy. En dis wie Helen was en is. Dis hoe sy in ons harte leef. En teen die einde laas jaar weer by 'n sieke bed, toe bel Elise my, ouma is op video call. En ek sien ouma se gesig. Ons het haar geliefd as ouma Helen. Sy het status bereik in die gemeente as ouma Helen. En ek sien ouma Helen se gesig en sy wou met my praat voor die ambulans haar sou wegneem. En ons is op video call en daai oomblik toe weet ek dis nie meer lank nie. Ons kan vir ouma begin groet. En die kinders het kom groet.
en hulle het gegroet, en hulle het gegroet, en hulle het weer kom groet. Maar hierdie keer het ouma saggies oorgestap, en sy het ons allemaal verras, en gesê, dis nou genoeg. Maar in ons gesprekke, teen die einde laas jaar, na daar die video oproep, wou ouma my sien, Helen wil my sien, en ons het begin voorbereidings tref. En ek het vir haar gevra wat sy op haar begrafnis sal wil hê. En sy sê, nee, ek het lank al 'n brief geskryf. Elise het die brief, 2015 al. So ouma het al in 2015, ek dog ek gaan haar weet in ease in hierdie afskeid. Want ek sê toe vir haar, my ma het vir my 'n brief geskryf in 2012, en sy het my gesê, sus, sy het my sus genoem, dis hoe ek wil hê, dis wat, ouma, Helen sê, nee, 2015, Elise het die briewe, en sy het vir elke kind 'n brief geskryf. Doch, o, Here Jesus, hier kom 'n ding. So, ouma Helen was voorbereid. Daar was 'n paar dinge in haar hart wat sy wou uitsorteer, oor haar geloof en haar geloofsekerheid. Toe ek jou vra, is daar enige iemand wat jy wil vergewe? Sy sê, nee, alles is reg, alles is agter mekaar. Maar haar geloofsekerheid was vir haar baie belangrik. Dit was vir haar belangrik om as kind van God seker te maak dat haar saak met haar heiland is reg. En dit is wat sy ook graag aan my wou oordra. Ons het saam nagmaal gehou en ek het met haar begelei en met haar gepraat en sy het vrede gehad. Ek het haar ook gevra, waarvoor kan ek vir jou bid? Wat is jou wens, laaste wens? Sy sê, toe ek wil in my eie bed, in my eie kamer, in my slaap, wil ek na Jesus toe gaan. En een mens kan net vra. Ons kan net vra. En ons het hom gevra. Het was 'n goeie begin. En ons het gevra en ek het vir Helen gegroet met daai heldere blauwe oë en so was dit vir haar gewees. In haar eie bed, in haar eie kamer, in haar slaap. Oorgestap, saggies. En in hierdie brief, sy het 'n hele brief en wil geskryf vir Elise, hoe hierdie verrigting moet afloop. Maar voor ons by haar wense kom, is daar op Psalm 116 vers 15 tot 19 sê, vir die Here is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek is u dienaar, Here. Van my geboorte af is ek al u dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil u loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal. In die teenwoordigheid van sy hele volk. In die voorhoewe van die huis van die Here. Binne in Jerusalem, prys die Here. En dit is so 'n beskrywing van wie sy was en haar liefde, besondere liefde en getuienis rondom Jerusalem, waar haar hand genees is en sy getuig het van. Maar Helen se skrif vir ons is Psalm 37 uit die 1983 vertaling. En die opskrif daarvan is laat jou lewe aan die Here oor, van Dawid. En hy begin met die volgende, en dit is so relevant vandag in ons lewe en tyd. Moet jy nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie. Kan ek 'n amen kry? Want soos gras vergaan hulle gou, en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor, en vertrou op hom, hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. En terwyl ek dit lees, sien ek al,
want dis haar skrif, dis haar versoek dat dit op haar begrafnis gelees sou word. En wat vir my besonders is, en as ek aan haar dink, vind jou vreugde in die Here. En hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. As daar 'n vrou is wat 'n getuienis het van versorging, bonatuurlike versorging is van die Here en deur die Here sit Helen se lewe. Bonatuurlik as enkel mamma van 4 seuns, hoe sy die Here vertrou het dag vir dag. Geloop het in 'n kinderlike vertroue. Kinderlike geloof. En die Here Jesus sê, hy sê vir ons, as ons nie soos kindertjies word nie, sal ons die koninkryk van God nie ingaan nie. En dit is wat besonders aan haar was, was haar kinderlike geloof in Jesus. Haar kinderlike geloof en vertroue in haar heiland. Moeilik was sy moeilik. Kyk, as jy die seuns ken, ek weet nie wie hulle van pa of ma of van albei nie, maar ouma Helen was kon moeilik wees. Maar sy het 'n humor gehad. Haar lewe was kleurvol soos haar skilderye. Haar lewe was 'n uitdrukking van wie sy was in al haar glorie, maar ook in skakerings van donker en lig. Ouma het nie 'n moordkuil van haar hart gemaak nie. Sy het met haar hart op haar mou geloop. As sy die dag nie goed gevoel het nie, vra vir Judy, dan het Judy moes bond staan. Maar net soveel soos haar kunswerke met al die skakerings, haar unieke magnifieke houtsneewerke, was sy 'n unieke mens met die volle kleur van ons humanity, ons menswees. Daar was niks wat sy probeer wegsteek het nie, niks wat verborge was nie. Helen was Helen en sy het dit met haar kinderlike geloof in haar hart so het sy geloop. Wanneer ek aan haar dink, dan die skrif die laaste paar dae, dan dink ek aan haar, dan onthou ek iets, dan korreleer ek met 'n skrif, dan kom maak ek 'n nota. Maar die Here Jesus se woord in Matteus 5 vers 14, julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander, soos daardie kers. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. En dis Helen. Helen was 'n lig. Sy was 'n stad op 'n heuwel wat nie weggesteek kan word nie. Wanneer jy na haar oë gekyk het, dan kon jy die lig van Jesus sien. Jy kon haar ondeendheid sien. Jy kon haar sien vir wie sy is. Al het dit soms fisies, die laaste paar jaar, 7 jaar van haar lewe was fisies baie, baie moeilik. Baie, baie moeilik gewees. En as ek by haar kom, dan sien ek op haar voorkop en sê, hallo Helen, en dan slaan sy daai blou oë so op, sê, hallo Elma, dan sy lag daar. Ten spyte van die pyn in die lyf, ten spyte van wat die uitdaging was, ten spyte van, en dis wat ek onthou. Ek onthou nie, ek wil nie haar pyn onthou nie. Ek wil nie haar stoei onthou fisies. Ek wil nie dit onthou nie, ek wil daardie heldere blou oë onthou, opgeslaan, en dan kom die lig van Jesus in, en sy sê hallo, en dan sy glimlag daar. En dis die hartsprentjie, wat ek altyd by my sal dra van Helen. Psalm 37 gaan aan, julle kan dit gerus hierdie week gaan lees, daar's 'n hele paar mooi, mooi openbaringe en waarhede. In die 83 sê hy die volgende, die Here bepaal die koers van die mens, met wie se pad hy tevrede is, en hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. Die 33
vertaling sê, en dis vir my die mooiste vertaling in hierdie konteks, hy sê, die Here rig die voetstappe van die regverdige. En hy bemoei homself met elke tree. En indien jy sou struikel, is sy reddende regterhand daar om jou te op te help. En dis vir my vir baie jare 'n kompasskrif. Die Here rig die voetstappe van die regverdige. En ons kan haar lewe sien as 'n getuienis van hierdie skrif. Hoe hy haar voetstappe gerig het. Hoe hy homself bemoei het met elke tree. Elke tree. En hierdie vertroosting, geliefdes, is daar vanoggend vir ons van die Vader se hand af, dat hy bemoei homself met elke tree. Hy rig jou voetstappe, al gaan jy bietjie links, hy rig jou terug, al gaan jy bietjie regs, hy rig jou terug, en hy bemoei homself met elke tree. En dan vers 25, wat so groot bemoediging en vertroosting is, ek was jonk en ek het oud geword, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien nie, of dat sy nageslag brood soek nie. Kan ek 'n amen kry op dit? Nog nooit, was jonk en oud, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien nie, of dat sy nageslag brood soek nie. Hy is altyd vrygewig, dit was sy. Sy leen uit sonder rente. Met haar nageslag sal dit goed gaan. Amen. Wanneer ek dink aan Helen se nalatenskap, en hiermee sluit ek af, want haar lewe en haar geloof en wie sy is en was, spreek. Jy het 'n besonderse prentjie van haar in jou hart. Wie jy ook al is, familie, kinders, kleinkinders, agterkleinkind of vriende, geliefdes van haar studente wat by haar kom klas neem het, jy het 'n spesifieke prentjie. En elkeen van ons dra vanoggend daai prentjie in ons hart. En dit spreek iets. Dit spreek iets binne in ons. En wat vir my spreek, behalwe haar stoutigheid en haar onnutse gelag en haar kleurvolle persoonlikheid en haar kunswerke, is haar nalatenskap nie net haar skilderye nie. Is nie net haar houtsneewerke nie. Is nie net haar liefde vir haar kinders, vir haar seuns, vir haar dogters, vir die kleinkinders en klein Christo nie. Haar grootste nalatenskap vir my vanoggend is haar liefde vir haar Here Jesus Christus. Haar geloof in haar Heiland en haar Redder. En Timoteus kom en hy sê iets vir Paulus kom en hy sê vir Timoteus, ek gaan sommer net my ou woorde gebruik. Hy sê, ek sien iets by jou wat ek by jou ma gesien het en by jou ouma gesien het. Ek sien 'n gawe van geloof. Ek sien iets binne in jou wat oorgegee is van geslag tot geslag. Saterdag het ek 'n inseening gedoen buite op Sandrif. En toe ek daar staan, toe sê ek vir hulle, geliefdes, ek staan in die teenwoordigheid van geloof. Ek staan in die teenwoordigheid nie net van geloof nie, maar van geslagte van geloof. En as niks wat ons in die wêreld inbring nie, is niks wat ons kan inbring nie. Daar's niks wat regtig van belang is, materialisties, wat ons kan agterlaat nie. Maar daar's iets wat jy kan nalaat. En dis jou voorbeeld van geloof vir jou kinders, jou kleinkinders, jou agterkleinkinders, vir geslagte. En dis iets wat ewig duur. Haar skilderye sal vergaan,
Die olie sal verdof, die polituur sal dalk verdof, die houtsneewerke kan kraak, dit kan vergaan. Maar daar is iets wat nooit sal vergaan nie. En dit was haar geloof en die voorbeeld van haar geloof in ons Here Jesus Christus. Dis die erfenis van Helen Osler van Straten. Vir jou as vriend, vriendin, geliefde, familielid, wat deel was van haar sfeer van invloed, is dit die belangrikste ding wat in my hart uitstaan. En ek dink as ma, as pa, as oupa, as ouma, en jy is dalk in die begin van jou huwelik, daar's dalk nog nie kinders nie, moet jy vandag besef dat dit is nie jou polisse, jou sekuriteit, jou bankbalans wat die nalatenskap is vir jou kinders nie of jou geliefdes nie. Dis die rykdom van jou geloof wat hoop kan gee vir generasies wat kom. Wat 'n rots kan wees in hierdie wêreld waarin ons leef, waar alles verander en daar's geen sekuriteit nie. Is daar 'n rots waarop jy jou lewe kan bou? En jou kinders kan dit sien. Jou kleinkinders kan dit sien. Jou geliefdes kan dit sien. En dis jou grootste nalatenskap. Jesus kom en hy sê, hy praat met 'n gehoor soos hierdie. Hy sê die volgende woorde. Hy sê 'n dwaase man is die een of 'n vrou wat my woorde hoor en dit nie doen nie. Die wind kom, die storm kom, die vloed kom en groot is die val van so 'n huis, want hierdie man bou sy huis op die sand. Maar hy wat my woorde hoor en dit doen, hoor en dit toepas, hoor en daarvolgens leef, is 'n wyse man wat sy huis op 'n rots bou. Dieselfde wind kom, dieselfde vloed kom, dieselfde storm kom, maar so 'n man, so 'n vrou, sy huis sal bly staan. En dis hoekom die psalmdigter sê, hy sê in vers 36, hy is altyd vrygewig, hy leen uit sonder rente, en met sy of haar nageslag sal dit goed gaan. Hoekom Elma? Want sy het haar huis op 'n rots gebou. Wat is die vloed, die storm en die wind? Is die drukkinge van die lewe. Dis die uitdagings waarin ek en jy elke dag aan blootgestel word. Maar wat jou en my se verskil is, Jesus praat met die hele gehoor. Ek kan dalk net hoor en nie doen nie. En jy gaan die val van my lewe sien. Jy gaan die struikeling sien van my lewe. Maar as jy hoor en doen wat hy sê, gaan ons die ooggetuienis wees van jou lewe, dat jy jou huis op 'n rots gebou het, soos wat ons die ooggetuie is van haar lewe. Was dit volmaak? Wees volmaak, geliefdes. Wees volmaak. Wie is volmaak? Wie is perfek? Dis deur genade dat ons gered is. Dis deur Jesus se genade. Nie een van ons verdien dit nie. Niemand is perfek nie. Hoeveel geduld, Elma, gaan jy hê met hierdie sonde, solank as wat Jesus geduld het? Want hoeveel geduld het hy met my gehad? Hoeveel geduld het hy met jou? Hoeveel geduld het hy nie met elkeen van ons nie? En dis waarvoor sy vandag geëer word en moet geonthou word. Ja, ons kan verby haar mooi werke stap, maar ek wil hê jy met jou oog laat dieper ingaan in 'n ewigheidswerk wat sy nagelaat het. 'n Ewigheidsvoorbeeld, haar geloof in Jesus Christus. Haar geloof ook in haar kinders. Sy het in julle seuns geglo.
sy glo in julle skoondogters. Waar was julle nie skoondogters nie? Vir haar was sy julle ja, dogters. Sy het nooit gepraat van haar skoondogters nie. Vir haar kleinkinders. As sy gepraat het van my kinders, dan het ek geweet wat bedoel sy. Geweet na wie verwys sy. Dit was elke een. Klein of eie of aangetroud, dit was haar kinders. En dis wat ons vandag wil vier. In Jesus naam. Amen.